Goeiemôre julle, dit is wonderlik om vanmôre op so 'n manier met u te deel. Het voel 'n bietjie vreemd dat jy nie voor my sit nie, maar ek weet jy kan my hoor en jy kan my sien. En ek hoop en vertrou dat dit met ons as 'n geestelike familie baie goed gaan en dat jy die nabyheid en die heerlikheid van die Here beleef en ervaar in julle lewe. Vanmôre wil ek vlugtig met u praat oor die gedagte van hoekom gaan dit soms sleg met goeie mense? Hoe is dit dat 'n almagtige, alkragtige, alsiende God, alwetende God toelaat dat dit met ons sleg gaan? Die vinnige antwoord daarop is dat dit sleg gegaan met Jesus ook op aarde, soveel so dat hy op 'n stadium gevoel het dat God hom heeltemal verlaat het en dat hy alleen op die kruis gehang het. En ons vra dikwels daai vraag: hoekom gaan dit sleg met goeie mense? Wanneer ons na die Bybel kyk, dan sien ons egter dat dit baie sleg gegaan met die meeste karakters in die Bybel. Ek kan met u praat oor Moses, ek kan met u praat oor Dawid, maar net een of twee gedagtes oor Job. En die Bybel sê dat daar was nie meer regverdigheid in Job op hierdie aarde te kry as by hom nie. Hy was werklik waar 'n regverdige mens. Tog gee God vir Satan die toestemming om hom te treiter, maar hy mag hom nie doodmaak nie. En in Job 13 vers 15 sê Job: kyk, al wou hy my ombring, ek hoop op God. Ek sal tog my wandel voor sy gesig bepleit. En jy weet hoe sleg het dit gegaan met Job. Al sy diere, sy gesin, alles is dood. Hy sit op die ashoop. Sy maats en sy vrou sê, man, hy moet teen God draai. Maar hy weier om dit te doen en hy staan vas in dit wat hy glo. En op die einde van sy verhaal sê ou Job, weet julle, van hoor sê het ek van God gehoor, maar nou het my oog hom gesien. God het herstel in sy lewe wat hy heeltyd gemis het, en ons sien dat hy werklik waar bo uitgekom het. Die vraag is egter, is daar enige goeie mense? Nou ons moet vanmôre onthou dat inherent is ons almal eintlik nie goed nie. Sonde het sy merk op ons gelaat en ons het 'n persoonlikheid wat dikwels rebels is, ongehoorsaam is. En daarom sê die Here in Markus dat daar is net een mens wat goed is en dit is God. Romeine 3 vers 28 sê ons almal het gesondig
En dit vat die goedheid weg uit ons. Die Bybel sê verder in Psalm 14 vers 2 en 3, hy beweer dat alle mense is eintlik korrup. In Romeine 3 vanaf vers 10 sê Paulus, daar is geen regverdige nie een nie. So wanneer ek dink ek is goed en ons hoor dit so dikwels dat mense sê, maar dis 'n goeie mens en op die begrafnisse van mense hoor ons dat, hy was werklik waar 'n goeie mens. Sonder Christus is daar nie een goeie mens nie. So as ek in die geselskap sit, selfs van 'n moordenaar, dan kan ek nie dink ek is beter as hy nie, want ons almal het gesondig. Nou, hoe gebruik God pyn of omstandighede om met ons te deel? Die heel eerste manier wat God gebruik is, hy doen dit sodat hy dikwels net ons aandag kan kry. Jy weet, C.S. Lewis het gesê, dat ons kan baie dinge ignoreer wanneer ons plesier het. Maar wanneer ons by pyn kom en omstandighede, dan vra dit jou en my se aandag. God fluister dikwels vir ons dinge waaraan ons moet aandag gee en ons ignoreer dit. Soms praat hy met ons in ons gewete oor dinge en soms gebruik hy pyn om werklik waar ons aandag te kry. Dit is asof God 'n megafoon vat en in jou oor inskreeu, sodat jy net kan luister na dit wat hy wil sê. Dit is asof hy 'n groot trompet geskaal in jou lewe wil veroorsaak, net om jou aandag te kry. Maar weet jy, dikwels is die aarde so doof na sy roepstem. So God gebruik dit deur jou aandag te kry. In tweede, gebruik God pyn sodat ek en jy kan groei in hom. God is 'n prosesmens. En net soos wat ons na ons kinders kyk en hoe hulle ontwikkel en groei, wil God ook hê moet ons ontwikkel en groei. En ek wil vir u lees 'n gedagte uit Jakobus 1 vanaf vers 2. Dan sê hy, my broeders, en daarby sluit ek in my susters, julle moet baie bly wees wanneer allerlei beproewings julle pad kom. En jy weet, ek het al baie gekyk na hierdie vers en gedink, hoe kan ek bly wees wanneer my dinge verkeerd loop? Hoe kan ek bly wees as ek seer het? Maar hy gaan aan, hy sê, wanneer dit in julle lewe gebeur, dan word julle geloof getoets. Met ander woorde, God gebruik dit om jou geloof te versterk, en hy sê, wanneer jou geloof die toets deurstaan het, dan sal jy in staat wees om te volhard. En hier sien mens die proses. Dis eers pyn, dis omstandighede, dis geloof, en daarna lewe ons in volharding. Hy gaan dan verder, hy sê, die volharding moet einduit volgehou word, sodat julle tot geestelike rypheid kan kom, sodat julle geen tekortkominge kan hê nie. En hier sien 'n mens hoe God met ons deel. Dit is eers omstandighede, pyn, geloof, en dan kom die volharding, en daarna kom die volharding se ryp word in ons lewe. God gebruik ook pyn en lyding om ons te dissiplineer. En dit is wat Hebreërs 12 sê. Hy sê, verdra die tug as 'n opvoeding. Nou, tug is nooit lekker nie. Maar hy sê hierso, julle moet iets leer uit tugheid. Hy sê, want God behandel julle as kinders. En hoor nou, dat die grootste voorreg wat ek en jy kan hê, is om 'n kind van God genoem te word. Hy sê, is daar 'n kind wat nie deur sy vader getug word nie. Hy sê, as julle nie getug word soos al die ander nie, dan is julle nie werklik sy kinders nie. So ek sal eerder verkies om getug te word as om nie die kind van God te wees nie. Hy sê ook ons aardse vaders het ons getug en ons het regtig baie eerbied vir hulle gehad. Nou my pa het my goed gevoeder as dit nodig was. En ek het respek gehad vir die tugtiging wat hy in my lewe toegepas het. Hy sê, as ons dan ons vaders, ons aardse vaders, so geëer het, hoeveel te meer
moet ons dan die God eer vir die tigtiging wat hy dan in ons lewe toepas nie. So wat ons vanmôre verklaar, is dat ons as kinders van die Here is gebore met 'n sondevolle natuur. 'n Natuur wat God nie gesoek het nie. Ons was rebels, ons was ongehoorsaam. Maar wat ons verander het, is die geloof in God. En elke dag raak ons meer en meer soos Jesus. Kolossense 3 vers 8 sê, maar nou moet julle die ander dinge laat staan. En hy praat hierso van woede, haat, nyd, 'n gevloek. Hy sê, vuil taal moet nie in julle monde meer voorkom nie, en julle moenie lieg vir mekaar nie, en julle moet begin lewe asof julle 'n nuwe mens is. En dan word julle al hoe meer daagliks, oomblik vir oomblik, word julle vernuwe na die beeld van God. En dit is wat God graag in ons wil sien, dat die ou dinge weg is, die ou mens verdwyn, en dat ons elke dag meer en meer word soos hy. Hy sê, julle het met die ou sondige natuur en sy gewoontes gebreek, en julle lewe as 'n nuwe mens. En dit is wat gebeur wanneer God ons stigtig, wanneer hy ons dissiplineer, wanneer hy ons in 'n moeilike situasie sit, is dit alles om jou en my te help, sodat ons kan ontwikkel tot die volle mens. Hy sê, wanneer dit gebeur, dan word ons vernuwe na die beeld van sy skepper, en ons sal dan altyd ten volle soos hy kan wees. Wanneer ons ten volle soos die Here is, dan kan ons begin lewe in sy heerlikheid. Hy sê, ons almal weerspieël die heerlikheid van die Here. En weet jy, ek en u moet leer om na mense so te kyk, om hulle werklik waar te geniet, hulle te waardeer, om met liefde wat uit God se oë na ons toe gekom het, ook weer na ander mense te kyk. Hy sê, want die sluier van ons gesig is al weggeneem. Hy sê, ons word al hoe meer verander om aan die beeld van Christus gelyk te word. Hy sê, die heerlikheid wat ons uitstraal, neem steeds toe. En ek kan vanaand daarvan getuig, dat in my lewe het ek gesien hoe die Here my verander het, en hoe ek meer en meer soos hy geword het. Ons doen dit, sê hy, dit omdat die Here, die Gees in ons lewe is. Ten slotte wil ek met u praat oor 'n vers wat al baie vir my beteken het, in tye van nood en in tye van krisis. En dit is opgeskryf in Psalm 34. En hoor net wanneer ek dit vir u lees, die inhoud daarvan. Hy sê, wanneer die mens wat reg lewe. Hoe lewe jy reg? Jy lewe volgens die gebooie en die insettinge van die Here. Hy sê, wanneer 'n mens wat reg lewe, roep en vra dat die Here hom moet help, dan luister die Here. En hy red hulle van alles wat die sleg laat gaan met hulle in hulle lewe. Hy sê, die Here is naby die mense wat dink, dit sal nooit beter gaan met hulle nie. Hy red die mense wat heeltemal moedeloos geword het. Die laaste vers 19 sê, daar is baie dinge wat 'n mens wat reg lewe, laat swaar kry, maar die Here red hom uit al hierdie dinge uit. 'n vrye vertaling van hierdie verse sal wees, daar is baie teestand en baie pyn, daar's baie nonsens en daar's baie teestand in die lewe, maar God sien die persoon wat hard probeer om reg te lewe. En omdat hy die persoon sien en lief vir hom is, sal hy alles in sy vermoë doen om te luister na die geroep van mense. En hy sal sy hand uitstrek en hy sal die wat na hom roep, sal hy help en hy sal hom red. Hy sal hom deur die versoekings en deur die omstandighede dra. Hy gaan hom nie daar uitneem nie, maar hy sal vir hom wees soos 'n kruk, 'n stit onder sy rug, en hy sal hom deurdra deur al die moeilike tye van die lewe. En dit was altyd vir my 'n wonderlike openbaring van God se hulp. Ons kyk vas teen 'n virus. Een van die dae gaan ons terugkyk op ons pad en ons gaan sien hoe God ons deurgedra het. Hy gaan nie alles net ewe skielik in jou lewe laat verdwyn sodat jy 'n lekker lewe kan hê nie, maar hy gaan by jou wees. Al sy beloftes
die hoop, die vertroue wat jy in hom plaas, gaan by hom 'n effek hê, en hy sal vir jou deurdra, sodat jy aan die ander kant kan uitkom, terug kan kyk op jou pad en kan sê, maar die Here was voorwaar goed vir my gewees. Wanneer al ons dinge verby is, en ons eendag by die Here is, sal al hierdie ou beproewingkies, wat ons so moet deurgaan het, net 'n wonderlike gedenkbeeld wees, van hoe God ons gedra het, oomblik vir oomblik, en dag vir dag. My gebed is vir jou wat dalk vermoeid en moedeloos is, wat kyk na die volgende 21 dae van moeilike omstandighede, en jy weet nie hoe ek dit gaan maak nie, wil ek tog bid, dat Psalm 34 vanaf vers 17 tot 20, vir jou ietsie wonderlik sal beteken, en dat jy sal weet, dat God sal jou nooit begewe nie, hy sal jou nooit verlaat nie, sy woord is altyd ja en amen, en hy sal jou ondersteun, tot aan die einde toe. Kom ons buig ons hoofde, dan bid ons net saam. Vader, baie dankie vir die woord, dankie Here dat die woord tot ons harte spreek, en ek wil vanmôre vir elkeen bid Here wat kyk of wat 'n toehoorder is, Vader, dat Here sal bemoedig, dat Here sal bekragtig vandag, Here, en dat U naam weer hulle lewens verheerlik sal word. Vir hulle wat wel moedeloos voel vanmôre, ek wil hulle opdra aan U, en ek wil bid Here dat U hulle sal krag gee, dat U met hulle sal praat op 'n wonderlike manier, en dat hulle sal weet dat U God is altyd met ons. Ons dankie daarvoor in Jesus se naam. Amen.